goeiemôre aan elkeen van u vanoggend. Dit is heerlik om elkeen van u vanoggend by Laerskool vir Kenners se gradeplegtigheid en Kersspel te verwelkom. Ons kleuters sien baie uit om julle vanoggend in die gehoor te sien. Ons vra asseblief dat u selfoon vir hierdie kort tydjie sal afskakel en dat u ook nie die saal sal verlaat tydens die verrigtinge nie. Ek vra asseblief Juffrou van Rooyen om vir ons te open met skriflesing en gebed. Goeiemôre. Kersfees gaan oor baie meer as net geskenke of 'n baba in 'n krib. Dit gaan oor God se genade om sy seun te stuur. Dit gaan oor die Christus wat verneder was en moes ly vir ons sondes. Dit gaan oor Jesus wat gesterf het aan die kruis sodat ek en jy verzoening vir ons sondes kon kry. Dit gaan oor een Here wat die dood oorwin het sodat ons ook die ewige lewe kan hê. Dit gaan oor Jesus wat in glorie na die hemel opgevaar het om sy regmatige plek op die troon in te neem. Kersfees gaan oor Jesus wat tydens sy hemelvaart beloof het dat hy tot aan die volleinding van die wêreld hier by ons sal wees. So kom, laat ons juig oor die grootste geskenk van alle tye, Jesus Christus ons verlosser. Maar hy opnuut in elkeen se hart gebore word gedurende hierdie tyd van wonder. Liefde, vrede en vreugde vir u en die familie. Geniet 'n geseënde Christusfees. Kom ons sluit die oë asseblief. Dankie Here dat ek nie my geskenk onder 'n boom hoef te soek nie, maar dat ek u reeds in my hart het. Here, ek bid dat u ons in Kersvreugde met ander sal deel. Ek bid dat u met ons en ons ouers en as familie sal wees die vakansie en dat u almal veilig sal behoed en bewaar gedurende die tyd. Dankie vir al die liefde en die genade wat u elke dag so oorvloedig aan elkeen van ons uitstort. In Jesus naam vra ons dit. Amen. Baie dankie Juffrou van Rooyen. Ons sal graag alle formaliteite wil afhandel voor ons begin met die diploma oorhandiging. Gradeplegtigheid en Kersspel. Ons sal graag die volgende bedankings wil doen aan ons voordat ons oggend begin. Aan ons Hemelse Vader wat ons hierdie jaar gedra het. My graad 0 en R kollegas, dankie vir al julle harde werk. Dankie dat ons altyd soos 'n span kan saamwerk. Juffrou Blom, ons fasehoof, dankie vir al juffrou se bystand deur die jaar. Meneer Swanepoel, ons skoolhoof vir sy ondersteuning, hulp en leiding. Baie dankie vir elke ouer wat hier sit vanoggend. Dankie vir die wat altyd die briefies lees, gereeld huiswerk met die kleuters doen en altyd bereid is om te help. Dankie vir almal wat deel was van al ons funksies en ook ons fondsinsamelings ondersteun het. Julle maak ons werk regtig makliker en ons waardeer julle opreg. Baie dankie aan Christina Koekemoer wat vir ons die sappies gereël het en ook aan die Strydom gesin wat gehelp het met die voorportaal. Dit lyk pragtig. Ons kom aan die einde van 'n besige jaar. Ons gee die kleuter vandag vir u terug. 'n Paar sentimeter langer, 'n paar kilogram swaarder, maar definitief ouliker en slimmer. 'n Klein lyfie wat so baie die jaar geleer en gegroei het. Dankie dat u Laerskool vir Kenners gekies het om die kleuter se skoolloopbaan mee te begin en dat u kosbare besittings aan ons toevertrou het. Dit was 'n voorreg om deel van die kleuter se opvoeding te wees. So die oomblik is hy eindelik hier. Sit terug en geniet die oggend saam met ons. Ons begin met die graad 0. Regan Armstrong. Rujanay Diedriks. Mieke Erasmus. Rulissa Esterhuizen. Ashlynai Hawkins.
Janieke Houg. Dianke Jansen van Rensburg. Nianke Hubert. Luan Koen. François Kreer. Riley Simon. Zoe van Deventer. Ciara Rose van Gent. Mia Mart van Jaarsveld. Hugo Erasmus. Eva Kraaf. Lia Marx. Kaiden Barnard. Kyle Beer. Gabriela Blank. Nikita Klaasen. Mia Conradi. Liam Kaplan.
Jordan de Lange. Andre Dijssel. Bjorn Du Plessis. Hailey Du Plessis. Mercedes Fouquet. Danel Fourie. Dylan Gere. Kian Goosen. Talia Koleski. Leniek Meijer. Kiara Rudolf. Elandrey Senekal. Jasper Strydom. Lia Vosloo. Liana Bester. Lucy Blom.
Casey Groenewald. Nathalie Jansen van Vieren. Ivy Jonker. Zanay Kukumoon. Alia Kunt. Joanna Müller. Jonel. Vian Piens. Kiane Rusto. Daniel Salomon. Janika Strijdel. Larish van der Kuil. Leonie van Papendorp. Marco van Vieren.
Elke van Wyk. Damien Vernon. Nou kan jullie sommer vir almal 'n lekker hande klap. Die maats gaan nou gou hulle kerspelklere aantrek. Ons vra dat jy asseblief geduldig sal wag. Papa, mama en die kinders sit in die sitkamer by die kersboom. Die kinders kyk na die liggies en is baie opgewonde oor al die geskenke wat onder die boom is. Yeah.
Papa vraag die kinders of hulle nog kan onthou waar Kersfees werkelijk gaan. Mama sê, kom ons lees die Kersverhaal in die Bybel. Maria was een jong meisie, wat baie lief was vir God. Op een dag het God die engel Gabriel na toe gesê, met wonderlijke nuus. Toe Maria die engel sien, het sy groot geskrik. Die engel het al gesê, moet nie bang wees nie Maria, God het my gestuur om vir jou te kon sê, dat hy vir jou speciale baba gaan gee. Die baba sal God sy eie seun wees, jy moet hom Jesus noem. Maria het geglo en vir God dankie gesê, en hom geloof en prys. Maria het die goeie nuus aan Josef gaan vertel. Thank you.
hy na die hemelse lig. Dit was die engel van God. Die skaapwagters het groot geskrik. Moenie bang wees nie, die engel gesê, want ek bring vir julle goeie nuus. 'N verlosser is gebore. God het sy eie seun gekies. Gaan soek die baba in 'n stal. Twee daar duisende engele verskyn en God geloof en prys. Toe buig die wijse manne om Jesus te aanbid, hulle het vir hom geskenke gegee. Goud, wierook, en mirre. Vir ons.
Ons wens u en die geliefdes een geseënde Kersfees en voorspoedige nuwe jaar toe. Is bevoorrecht, dus iets wat ik in haar leven, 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 in haar leven,